Hoofstuk 27. Israel ontvang die wet. Kort nadat hulle hulle kamp by Sinaï opgeslaan het, is Moses na die berg ontbied om God daar te ontmoet. Alleen het hy met die steil, oneffefootpad opgeklim wat hom na die wolk gelei het waar die teenwoordigheid van God was. Nou moes Israel in 'n besondere en noue betrekking met die Allerhoogste gebring word allesou as gemeente en nasie onder regering van God verbind word. Die boodskap deur Moses aan die volk was: Julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het en dat ek julle op aards vlekke gedra en julle na my toe gebring het. As julle dan nou terdeë na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom met al die volke wees van die hele aarde is myne en jy sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees Moses het na die laer teruggekeer en nadat hy die oudstes byeen geroep het het hy die goddelike boodskap aan hulle oorgedra Hulle antwoord was alles wat die Here gespreek het sal ons doen so het hulle met God 'n plegtige verbond gesluit en hulle verbind om hom as hulle heerser te aanvaar sodat hulle in 'n besondere sin die onderdane van sy gesag geword het. Weer het die leier die berg opgeklim en die Here het aan hom gesê: "Kyk, ek sal in 'n dik wolk na jou toe kom, dat die volk kan hoor as ek met jou spreek en hulle ook vir altyd aan jou kan glo. Wanneer daar op die weg moeilikhede was, was die volke geneig om teen Moses en na Aaron te kla en hulle daarvan te beskuldig dat hulle die Israeliteit Egipte uitgelei het om hulle te vernietig. Die Here wou Moses voor hulle vereer sodat hulle sy onderrig kon vertrou. God het hom voorgenem om die afkondiging van sy wet 'n toneel van vreeslike heerlikheid te maak om by die verhewe aard daarvan te pas. Die mense moes leer dat alles in verband met die diens van God met die grootste eerbied beheer moes word. Die Here het aan Moses gesê: "Gaan na die volk en heilig hulle vandag en môre en laat hulle hulle klere was en hulle gereed hou teen die derde dag. Want op die derde dag sal die Here vir die oë van die hele volk op die Berg Sinaï afdaag." En ditson moes hulle die tyd gebruik om hulle plegtige reë te maak om voor God te verskyn. Hulle liggame en hulle klere moes van alle onreinheid gereinig word. En wanneer Moses hulle op hulle sondes wys, moes hulle hulle aan vroomdoodiging, vas en gebed wy sodat hulle harte van onreinheid bevry kon wees. Hulle het hulle volgens die gebod voorberei. En gehoorsaam aan die opdrag het Moses beveel dat daar 'n keermuur rondom die berg gebou moes word sodat nog mens nog dier op die heilige gebied kon oortree. As een van hulle net daaraan sou raak, moes hy dadelik met die dood gestraf word. Die derde dagoggend, terwyl hulle hulle oop die berg gerig het, was die kruin met 'n dik wolk bedek. En dit het al digter en swarter geword na mate dit laar teen die berg af gekom het totdat die hele berg met duisternis en vreeslike geheimsinnigheid oomhul was Toe is die geluid van 'n bassein gehoor wat die mense geroep het om voor God te verskyn En Moses het hulle na die voet van die berg gelei uit die digter duisternis het weerlig geblits En donder slaai tussen die omringende kraanse weer klink. En die hele berg Sinaai het gerook, omdat die Here in 'n vuur daarop neergedaal het. En sy rook het opgetrek soos die rook van 'n oond, en die hele berg het vreeslik gebewe. En die verskyning van die Here se heerlikheid was in die oë van die kinders van Israel, soos 'n verterende vuur op die top van die berg. Toe het die geluid van die bassein sterker en sterker geword. So vreeslik was die tekens van Jehovah se temwoordigheid dat die hele volk van Israel van vrees gebewe en op hulle aangesigte voor die Here neergeval het. Selfs Moses het uitgeroep: Ek is verskrik en ek sidder. Hebreërs 12 vers 21 eindlik het die donder opgehou en die geluid van die basuines nie meer gehoor nie. Die aarde het stil geword. Daar was 'n tydlange plegtige stilte en toe word die stem van God gehoor. Omring van 'n gevolg van engele het die Here uit die duisternis wat om hom omhul het, gespreek en sy wet bekend gemaak. In sy beskrywing van die toneel sê Moses Die Here het gekom van Sinai en vir hulle opgegaan van seer af. Hy het in liglands verskyn van die gebergte Paran en gekom van heilige 10000 af. Aan sy regterhand was vlammende vuur vir hulle. Ja, hy het die stamme lief, al sy heiliges. Hulle is in u hand en hulle was gelaer by u voet elkeen en van iets van u uitsprake Deuteronomium 33 vers 2 en 3. Jehovah faai dom nie net in die vreeslike majesteit van die regter en wetgewer geopenbaar nie, maar as die barmhartige beskermer van sy volk. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Hy verwiele reeds as Lejsman en Verlosser geken het wat hulle uit Egipte land uitgelei en deur die see vir hulle 'n weg gebaan het wat Farao en sy leermagte verslaan het en sodoende bewys het dat hy sterker is as die gode van Egipte. Dit was hy wat nou sy wet bekend gemaak het. Die wet is nie destyds uitsluitlik tot voordeel van die Hebreërs bekend gemaak nie. God het hulle vereer deur hulle as die bewakers van sy wet aan te stel. Maar hulle moes dit as heilige pand vir die hele wêreld bewaar. Die voorskrifte van die dekalogus op alle mense van toepassing en is gegee tot leerling en leiding van almal. 10 kort, omvattende, gesaghebende beveel beskryf die plig van die mens teenoor God en sy medemens. En almal staan op die groot grondbeginsel van liefde gegrond. Jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele krag en uit jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Lukas 10:27. sien ook Deuteronomium 6:4 en 5 Levitikus 19:18. In die 10 gebooie word hierdie beginsels uiteengesit en op alle menslike toestande en omstandighede toepaslik gemaak. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jehovah die Ewige, die Selfstandige, die Ongeskaperde wat self die bron van die standhouer is van almal, is alleen geregtig op ons hoogste eerbet en aanbidding. Die mens word belet om aan enige ander voorwerp die eerste plek in sy liefde en diens af te staan. Alles wat ons koester wat neig om ons liefde vir God minder te maak of in te druis teen die diens wat ons aan hom verskuldig is, daarvan maak ons 'n god. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie die tweede gebod belet ons om die ware God deur middel van beelde of gelykenisse te aanbid baie van die heidense nasies het beweer dat hulle beelde net voorstellings is waardeur God aanbid word Maar God het gesê dat daardie soort aanbidding sonde is. Die poging om die ewige God deur stoffelike voorwerpe voor te stel, sal die mens se begrip van God net verlaag. As die gedagtes van die oneindige volmaaktheid van Jehovah afgetrek word, sal dit na die skepsel liewer as na die Skepper toe aangetrek word en na mate sy begrippe van God verlaag word sal ook die mens self verlaag word. Ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God. Die noue en heilige verbinding tussen God en sy volk word by die huweliksband vergelyk. Omdat afgoderry geestelike oorspel is, kan God se afkeer daarvan paslik jaloesie genoem word maar die misdaad van die vader se besoek aan die kinders aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat dit is onvermydelik dat die kinders die gevolge van hulle ouers se wandade sal lei maar hulle word nie weens die ouers se skuldigheid gestraf nie tensy hulle self aan hulle sonde meedoen dit geld egter gewoonlik dat kinders in die voetspore van hulle ouers volg deur erflikheid In voorbeeld doen die seuns mee aan hulle vader se sonde. Sowal verkeerde neigings, verdorweluste en verlaagte sedes as liggaamelike siektes en ontaarding word as 'n erfenis van vader aan seun oorgegee tot in die derde en vierde geslag. Hierdie vreeslike waarheid behoort te plegtige kragte hê om mense van 'n sondige lewenswyse terug te hou en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Deur die aanbidding van valse gode te belet, beveel die tweede gebod gevolglik ook aanbidding van die ware God. En aan diegene wat hom getrou dien word genade belowe, nie net tot die derde in vierde geslagse stiggrimigheid teenoor diegene wat hom haat nie maar tot in duisende geslagte jy mag die naam van die Here jou God nie eilik gebruik nie want die Here sal die een wat sy naam eilik gebruik nie ongestraf laat bly nie die gebod belet nie net valse ede en gewone vloekwoorde nie maar dit belet die gebruik van die naam van God op 'n ligsinnige of onverskillige wyse sonder en agneming van sy vreeslike betekenis deur die naam van God in gedagte in 'n gesprek te noem deur ons in geringe dingetjies op hom te beroep indien sy naam dikwels en onbedagte herhaal doen ons om oneer aan sy naam is heilig en vreeslik sê psalm 111 vers 9 almal behoort na te dink oor sy majesteit Sy reine ten heiligheid sodat die harte begrip kan hê van sy verjewe karakter en sy heilige naam moet plechtig en eerbiedig genoem word. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jae of jou seun of jou dogter, of vir diensnah, of vir diensmaagd, of vir vee, of vir vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in sesde dag het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Die Sabbat word nie as 'n nuwe instelling ingevoer nie, maar as iets wat tydens die skepping ingestel is. Dit moet as 'n gedagtenis aan die werk van die Skepper gevier word. De dui God aan as die Skepper van die hemele en die aarde en onderskei die ware God van die valse gode. Almal wat die sewende dag vier, kenmerk hulle daardeur as aanbidders van Jehovah. Die sabbat is dus 'n teken van die mens se trou aan God, solank as wat daardie mense op aarde is wat hom dien. Die vyde gebod is al een van die 10 waarin sowel die naam as die titel van die wetgewer gevind word. Dit is al een wat aandui deur wie se gesag die wet gegee word. Dit bevat dus die seel van God en word aan sy wet geheg as bewys dat dit eg en verpligtend is. God het aan die mens 6 dae gegee waarin hy sy werk moet verrig en hy eis dat sy eie werk in daardie 6 werkdae gedoen moet word. Noodsaaklike werk en genade dade mag op die Sabbat verrig word. Daar moet altyd vir die siekes en die lydendes gesorg word. Maar onnodige werk moet ten strengste vermy word. Hou jou voet terug van die Sabbat om nie jou sake op my heilige dag te doen nie. En noem die Sabbatdag 'n verlustiging en hou die heilige dag van die Here hoog. En eer hom deur nie jou gewone gang te gaan nie, nie geleentheid vir jou sake te soek nie. Jesaja 58 vers 13. En die profeet laat dit ook nie daar nie. Hy sê: Of ydele taal spreek nie tot beskou die gene wat op die Saterdag sake bespreek of planne beraam asof hulle werklik sake verrig. Om die Sabbat waardig heilig te hou, moet ons nie eens toelaat dat ons gedagtes hulle met wêreldlike dinge besig hou nie. En die gebod sluit almal in wat binne ons poorte is. Die bewoners van die huis met alle wêreldlike sake gediende die gewyde ure opseis om met saamwerk om God op sy heilige dag met gewillige dienste vereer. Hier gevorder in jou moeder dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Ouers is geregtig op 'n mate van liefde en agting wat geen ander persoon toe kom nie. God self wat hulle verantwoordelik hou vir die siele wat aan hulle sorg toe vertrou is het bepaal dat die ouers gedurende die vroeë lewensjare van hulle kinders in die plek van God teenoor hulle staan wie dit die regmatige gesag van sy ouers verwerp verwerp die gesag van God die vyfde gebod verf van die kinders nie net agting onderdanigheid en gehoorsaamheid aan hulle ouers nie maar hulle word ook gebied om hulle lief te hê en tedelik te beheen om hulle sorge te verlig oor hulle goeie naam te waak en om hulle en hulle ouderdom te onderhou en te troos dit skryf ook voor dat hulle agting moet hê vir predikante en regerders en ander wat god met gesag bekleë het die apostel sê dit is die eerstige pot met 'n belofte Jesjer 6 vers 2 Vir die Israeliete wat op die punt gestaan het om die land Kanaän te betrek, was dit vir die gehoorsaames 'n belofte van 'n lang lewe in daardie goeie land. Maar die betekendes strek veel weier om die ganse Israel van God in te sluit. En dit behels ook die belofte van die ewige lewe op die aarde, nadat dit van die vloek van die sonde bevry sal wees. Jy mag nie doodslaan nie. Elke onregverdige daad wat geneig is om 'n lewe te verkort, 'n gees van hait en wraaksigheid of toegewing aan enige drif waardeur 'n ander benadeel word of wat onsself laat begeer om hom seer te maak, want elkeen wat sy broeder hartese moordenaar, die selfsugtige nalatigheid in die versorging van hul behoewendes of lydendes Alkbyt en spoorigheid of onnodige onthouding of oordadige werk wat neig om die gesondheid te benadeel. Alledie dinge is in 'n kleiner of groter mate 'n oortreding van die 6ste gebod. Jy mag nie egs breek nie. Hierdie gebod belet nie net onkuise dade nie, maar ook die sinnelike gedagtes en begeertes of enige gebruik wat dit aanmoedig. Kuisheid word nie net vir die uiterlike lewe geverg nie, maar ook vir die geheime bedoelings en gevoelens van die hart. Christus wat geleer het hoe verrykend die verpligtinge van die wet van God is, het verklaar dat die bose gedagte of blik net so sondig is as die onwettige daad. Jy mag niks steel nie. Hierdie gebod geld vir sowel geheime as openbare sondes. Die agtste gebod belet mense diefstal en slawehandel en dit belet ook roofsigtige oorloë. Dit veroordeel diefstal en rowery. Dit vereis die strengste onkreukbaarheid in die geringste lewenssake. Dit belet oneerlikheid in die handel en vereis dat regmatige skulde en lone betaal moet word. Dit deel ons meer dat elke poging om min te slaan uit die onkunde, swakheid of ongeluk van 'n ander in die boeke van die hemel as bedrog opgeteken staan. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. 'n Valse voorstelling van enige saak, elke poging om 'n ander om die bos te lei, word hierby ingesluit. Valsheid beteken die bedoeling om te mislei. Deur 'n blik van die oog, 'n beweging van die hand of 'n uitdrukking aan die gesig kan 'n leu net so maklik vertel word as met woorde. Elke opsetlike oordrywing, elke wenk of aanwysing wat bedoel is om 'n verkeerde of oordrewe indruk te maak, selfs as mens die waarheid vertel met die doel om 'n verkeerde indruk te skep. Al hierdie dinge is leuens. Hierdie gebod belet elke poging om 'n ander se goeie naam te skend deur wanvoorstelling of kwade vermoedens, deur laster of skinderstories. Selfs doelbewuste onderdrukking van die waarheid wat ander tot nadeel kan strek, is 'n oortreding van die 9de gebod. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie of sy diensneg of sy diensmaagd of sy os of sy esel of iets wat van jou naaste is nie Die 10de gebod raak die wortel van alle sonde deur die selfsugtige begeerte te belet waaruit die sondige daad gebore word Hy wat gehoorsaam aan die wet van God waak teen die sondige begeerte vir iets wat aan 'n ander behoort salom nie skuldig maak aan 'n verkeede daarteenoor sy medeskepsele nie. Dit is die heilige beveelings van die dekaloog wat te midde van donder en vuur en met 'n wonderlike vertoning van krag en majesteit deur die groot wetgewer gespreek is. God het hom tydens die afkondiging van sy wet met krag en heerlikheid vertoon sodat sy volk die toneel nooit moes vergeet nie dat hulle groot agting sou hê vir die wetgewer, die skepper van die hemel en die aarde. Hy wou ook aan alle mense die heiligheid, die belangrikheid en die ewigdurende aard van sy wet toon. Israel was met vrees bevange. Die vreeslike krag van wat God gesê het, was meer as wat hulle bewende harte kon verdra. Toe God se regsreëls aan hulle voorgestel is, Het hulle meer as ooit tevore besef hoe afskuwelik die sonde is en hoe skuldig hulle voor die oë van die heilige God staan. Met vrees en ontsag het hulle van die berg teruggeduins. Die skare het Moses toegeroep: "Spreek u met ons dat ons kan luister, maar laat God nie met ons spreek nie, anders sterwe ons." Die leier het geantwoord: "Wees nie bevrees nie want God het gekom om hulle te beproef en dat sy vrees voor julle oë mag wees sodat julle nie sondig nie. Die volk het egter op 'n afstand gebly en die toneel met vrees aanskou terwyl Moses nader gegaan het na die wolke donkerheid waar God was. Omdat die begrip van die volk wien slavernye en hulle aanraking met die heidendom verblind en verlaag was Vasiele nog nie gereed om die verrykende beginsels van God se 10 gebooie te waardeer nie. Sodat hulle die verpligtinge van die Dekalog beter kon verstaan en toepas, is verdere wette aan hulle gegee om die beginsels van die 10 gebooie uit te beeld en toe te pas. Hierdie wette word verordeninge genoem omdat hulle in oneindige wysheid en regverdigheid gevorm is en omdat die regters daarvolgens alle regspraak moes lewer anders as dit in geboye is hulle afsonderlik aan Moses gegee en hy moes dit aan die volk oordra die eerste van hierdie wette het betrekking gehad op diensnegte en in die oudheid het die regters misdade soms as slawe verkoop en in sommige gevalle het skuldeisers skuldenaars verkoop In weens armoede het sommige sover gegaan om hulle self en hulle kinders te verkoop. Maar 'n Hebreër moes nie lewenslank verkoop word nie. Sy diensbaarheid is tot 6 jaar beperk. Die 7de jaar moet hy vrygestel word. Menseroof, doelbewuste moord en opstandigheid teen ouerlike gesag was met die dood strafbaar. Dit was die Israeliet geoorloof om slawe aan te hou wat nie Israeliete was nie. Maar hulle lewe en regte is streng bewaak. Slawemoord was strafbaar. As sy heer hom beseer het, al het hy net 'n tand gebreek, was hy op sy vryheid geregtig. Die Israeliete was self kort tevore slawe en nou dat hulle self diensnegte kon aanhou, Moes hulle versigtig wees om nie dieselfde gees van wreedheid en verdrukking aan die dag te lê wat hulle onder hulle Egiptiese opsigters gelei het nie. Die herinneringe aan hulle eie bittere diensbaarheid moes hulle in staat stel om hulle die lot van 'n die diensnæg beter aan te trek, sodat hulle sagaardig en medelydend sou wees en ander sou behandel soos hulle self begeer het om behandel te word. Die regte van veral weduwees en wese is in die besonder beskerm. Dames veral met medelye op hulle hulpelose toestand gelet word. As jy hulle op enige manier verdruk, het die Here gesê: Waarlik, dan sal ek as hulle na my roep, hulle geroep sekerlik hoor en my toorn sal ontvlam. En ek sal julle met die swaard ombring sodat julle vroue weduwees en julle kinders wese word. Uitlanders wat hulle by Israel aangesluit het, moes teen onderg en verdrukking beskerm word. Jy mag die vreemdeling ook nie verdruk nie, want jy ken self die gemoed van 'n vreemdeling, omdat jy 'n vreemdeling in Egipte land gewees het. Dit was onwettig om armes rente te laat betaal. 'n Arman se kleed of sy kombers wat as pand geneem is, moes voor son onder aan hom teruggegee word. Hy wat hom aan diefstal skuldig gemaak het, moes dubbel die hoeveelheid terugbetaal. Daar moes ons sag wees vir die owerstes en vir die regters. En regters geswaarskei om die reg nie te verkrag, 'n valse saak te bevorder of onkoopgeld aan te neem nie. Skindery en laster is belet in weldadigheid selfs onder persoonlike vyande word vereis. Die volk is weer aan die heilige verpligting van die Sabbat herinner. Jaarlikse feeste is ingestel. Dan moet al die manne van die volk voor die Here saamkom en hulle dankoffers en die eerstellinge van sy milddadigheid saambring. Die rede vir hierdie wette word duidelik verstrek. Dit was nie die uitdrukking van 'n willekeurige heersug nie. Almal is vir die welfaart van Israel gegee. Die Here het gesê: "Julle moet vir my heilige mense wees, waardig om die heilige God erken te word." Moses moes hierdie wette te boekstel en sorgvuldig bewaar as die grondslag van die volkswet en saam met die 10 gebooie wat daardie nader verklaar word. Sou hulle die voorwaarde wees vir die vervulling van God se beloftes aan Israel. Daarna het Jehovah die, die volgende boodskap aan hulle gegee. Kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou op die pad te bewaar en om jou na die plek te bring wat ek gereed gemaak het. Neem jou in ag vir hom en luister na sy stem. Wie sny wederstrewig teen hom nie want hy sal julle oortreding nie vergewe nie want my naam is in hom maar as jy tot die na sy stem luister en alles doen wat ek sal sê sal ek die vyand van jou vyande en die teestander van jou teestanders wees verdien na al die omswerwings van Israel was Christus in die wolk en vuurkolom hulle leidsman Alhoewel daar sinne beelde was wat na die komende verlosser gewys het, was daar ook 'n teenwoordige verlosser wat aan Moses beveelings vir die volk gegee het en wat aan hulle voorgehou is as die enigste kanaal waarlangs hulle seënings kon ontvang. Toe hy van die berg terugkom met Moses aan die volk al die bodes van die Here en al die verordeninge vertel, en daarop het die volk instemmeg geantwoord. Al die woorde wat die Here gespreek het, sal ons doen. Moses het hierdie belofte saam met die woorde van die Here wat hulle daartoe verbind het, in 'n boek geskryf. Daarna is die verbond bekragtig. Aan die voet van die berge se altaar opgerig en langs die altaar 12 gedenkstene geplaas, volgens die 12 stamme van Israel, tot getuienis dat hulle die verbond aanvaar het. Toe het die jong manne wat daarvoor aangestel was, die offers aangebied. Nadat hy die bloed van die offerdiere teen die altaar uitgegooi het, het Moses die boek van die verbond geneem en dit voor die ore van die volk gelees. Op hierdie wyse is die verbondsvoorwaardes plegtig herhaal, en almal kon kies of hulle dit wou aanneem of nie. Here het hulle beloof om die stem van God te gehoorsaam. Maar Siederdin het hulle gehoor dat sy wet afgekondig word. Daarna is die beginsels uiteengesit sodat hulle kon weet wat by die verbond betrokke was. Weer het die volk eenstemmig geantwoord: "Alles wat die Here gespreek het, sal ons doen en daarna luister." Toe elke gebod volgens die wet deur Moses aan die hele volk aangekondig is, het hy die bloed geneem in die boek self en die hele volk besprinkel en gesê dit is die bloed van die testament wat God met die oog op julle verordene het Hebreërs 9 vers 19 en 20 Nou moet daar reëlings getref word vir die volle instelling van 'n uitverkore volk met Jehovah as hulle koning Die Here het Moses beveel klim na die Here toe op jy en na Aarón Nadab en 70 van die oudstes van Israel en buig julle neer van ver af en laat Moses alleen nader kom na die Here toe terwyl die volk aan die voet van die berg aanbid het is hierdie gekose manne geroep om in die berg op te klim die 70 oudstes moes Moses help om Israel te regeer en God het sy gees aan hulle meegedeel en hy het hulle vereer deur hulle sy krag en grootheid te laat sien. En hulle het die God van Israel gesien en onder sy voete net soos 'n vloerwerk van safierstene en so helder soos die hemel self. Hulle het God nie self gesien nie, maar hulle het die heerlikheid van sy teenwoordigheid gesien. Vantevore sou hulle nie in staat gewees het om so 'n toneel te aanskou nie. Maar die vertoon van die mag van God het hulle tot berou gestem. Hulle het oor sy heerlikheid, reinheid en genade gepeins, totdat hulle nader aan hom kon kom oor wie hulle gepeins het. Moses en Josua, sy dienaars, is nou ontbied om die Here te ontmoet. En omdat hulle geregte tyd uit die kamp sou wees, het die leier Aarón en hur bygestaan deur die 70 oudstes aangestel om waar te neem. Toe Moses die berg opklim, het 'n wolk die berg oortek en die heerlikheid van die Here het op die berg Sinaai gebly. Ses dae lank het die wolk die berg bedek as bewys van God se besondere teenwoordigheid. Nogtans het hy hom nie geopenbaar of sy wil bekend gemaak nie. Gedurende daardie tyd het Moses gewag dat die Here hom voor sy aangesig misroep. Hy het die bevel ontvang: "Klim op die berg na my toe en vertoef daar." En hoewel sy geduld en gehoorsaamheid op die proef gestel is, het hy nie moeg geword om te wag en sy pos verlaat nie. Daardie wagtyd was vir hom 'n tyd van voorbereiding, van selfondersoek. Selfs hierdie begunstigde dienaar van God kon nie dadelik in die teenwoordigheid van God gaan en die vertoning van sy heerlikheid verdra nie. He. Ses dae lank moes hy hom aan die Here wy deur sy harte deurgrond te pyns en te bid voordat hy gereed was vir regstreekse gemeenskap met sy Skepper. Op die sewende dag, die Sabbat, is Moses na die wolk ontbid. Die digte wolk het ten aanskoue van die hele Israel oopgegaan en die heerlikheid van die Here het soos 'n verterende vuur daaruit geskyn. En Moses het binne in die wolk ingegaan en die berg opgeklim. En Moses was op die berg 40 dae en 40 nagte. Die 40 dae op die berg het nie die 6 dae van voorbereiding ingesluit nie. Haderde nee die sesde dag was Josua by Moses en hulle het saam manna geëet en gedrink uit die stroom wat van die berg afkom. Maar Josua het nie saam met Moses in die wolk ingegaan nie. Hy het buite gebly en daagliks geëet en gedrink terwyl hy gewag het dat Moses moes terugkom. Moses het egter die hele 40 dae lank gevas. Hedurende sy verblyf op die berg het Moses voorskrifte ontvang vir die oprigting van 'n heiligdom waarin die teenwoordigheid van God duidelik geopenbaar sou word. Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak dat ek in hulle midde kan woon. Eksodus 25 vers 8. So het die bevel van die Here gelui. Vir die derde keer is die viering van die Sabbat beveel. Dis in my en die kinders van Israel is dit vir ewig geteken, het die Here gesê, sodat die mense kan weet dat ek die Here is wat julle heilig. Onderhou dan die Sabbat, want dit moet vir julle heilig wees. Elkeen wat daarop werk verreg, die siel moet uitgeroei word onder sy volksgenote uit. Eksodus 31:17 13 en 14 Daar was sopas 'n bevel gegee dat hulle so spoedig moontlike tabernakel vir die diens van God moes oprig. En nou kon die volk dalk besluit dat aangesien die doel daarmee die verheerliking van God was en omdat hulle groot behoefte gehad het aan 'n plek van aanbidding, hulle geregverdig sou wees om op die Sabbat te bou. Om hulle teen hierdie dwaaling te beskerm, is hulle gewaarsku. Selfs die heiligheid en dringendheid van daardie spesiale werk vir God moes hulle nie lei om op sy heilige rusdag inbreuk te maak nie. Voortan sou die volk vereer word met die blywende tenwoordigheid van hulle koning. Ek sal onder die kinders van Israel woon en vir hulle God wees en die tent sal dieur my heiligheid geheilig word. Eksu 29 vers 45 en 43 is die versekering wat aan Moses gegee is. As sinne beeld van die gesag van God en die beliggaaming van sy wil, is daar aan Moses se afskrif van die 10 gebooie gegee wat God self met sy eie vinger op twee kliptafels geskryf het. Deuteronomium 9 vers 10 in Eksodus 32 vers 15 en 16 wat sorgvuldig aan die heiligdom bewaar moes word wat met die voltooiing daarvan die sigbare middelpunt van die volk se aanbidding sou wees. God het die Israeliete wat 'n slawevolk was bo alle ander volke vereer deur hulle tot die kosbare besittings van die koning van die konings te verhef. God het hulle van die wêreld geskei sodat hy 'n heilige pand aan hulle kon toevertrou. Hy het hulle as die bewakers van sy wet aangestel en hy was van plan om die kennis van homself deur hulle onder die mensdom te bewaar. Op hierdie wyse sou die lig van die hemel op aarde skyn wat in duisternis gehul is en alle volke sou 'n stem hoor pleit dat hulle hulle van afgodery na die diens van die lewende God moet bekeer. As die Israeliete hulle pant getrou sou bewaar, sou hulle mag in die wêreld word. God sou hulle beskermer wees en hy sou hulle bo al die ander nasies verhef. Sy lig en sy waarheid sou deur hulle geopenbaar word en hulle sou onder sy wyse regering uitstaan as 'n voorbeeld van die voortreffelikheid van sy aanbidding bo elke soort afgode diens.